dierbare skat, welkom terug hier by my mossie flink vink, bly te kenne. Dierbaarheid, het jy al bietjie moeg geraak daarvoor om mense te help? Veral as daai boetie van jou is wat die hele tyd dieselfde foute maak en jy moet net help en help en mens raak moeg daarvoor. En dit laat mens baie keer bietjie wonder, maar voel God nie so oor ons wat die hele tyd dieselfde foute maak nie? As jy al ooit so gewonder het, wil ek jou vandag bederf met 'n skootstorie wat gaan oor die liefde van Jesus en hoe hy nooit moeg raak om vir ons lief te wees nie, al maak ons foute. Hier gaat hy. Jesus sorg vir honger mense. Jesus en sy vriende was al flou en baie moeg, want hulle moes die mense help van laat tot oggend vroeg. Dag in en dag uit het hulle baie hard bedien. Maar hulle het so moeg geraak dat hulle dubbeld begin sien. Jesus het gesien hoe moeg sy vriende is. Hy besluit toe daar en dan dat hulle ook moet rus. Kom ons vat 'n ruskans en gaan word 'n bietjie stil. Ons vat die boot en reis 'n end as julle dan nou wil. Terwyl hulle die rusreis op die bootjie vat, het mense gou begin besef waarheen was hul op pad. Toe Jesus en sy vriende by die rusplek land, was daar duisende mense wat daar wag vir hulle op die strand. Jesus het na die mense gekyk en hulle baie jammer gekry, want hulle was so skape sonder 'n herder wat hul lei. Soos die goeie herder wat Jesus is, het hy nie eers gewag om goed uit te rus. Hy het uitgeklim en die mense net daar begin leer, in liefde vir hulle gesorg en geluister na hul seer. Die dag het al hoe later geword, toe Jesus besef dat hulle middagete kort. Hy leen 2 visies en 5 broodjies daarby en deel dit uit dat al die duisende lekker kos kon kry. Die Here is my herder en ek 'n skaap verdwaal, maar in sy groot liefde sal hy my altyd weer kom haal. Die mense wat hom soek, sal nooit hoef bang te wees. Hy is die goeie herder en sy sorg oorwin die vrees. As jy ooit weer bang is en alleen of hartseer voel, dan is hierdie gewone rympie net vir jou bedoel. Die Here is my herder. Hy sal ook sorg vir my. Jy sal my altyd veilig in sy arms kry. Die einde. Skarrebol, die saak staan so. Ons raak baie keer moeg. En dis okay om moeg te wees. Maar ons moet nooit ophou om lief te wees vir die mense rondom ons nie. Selfs wanneer ons moeg is, moet ons nog steeds vir mense liefde kan gee. Jesus raak nooit moeg om vir ons lief te wees nie. Wil jy dit nie ook probeer in hierdie week nie? Al is jy bietjie moeg, haal lekker diep asem en gaan wees lief vir die mense daar om jou. Sien jou volgende keer op ons volgende avontuur. Tada!